Wel, my hoofdoel is mos om mense aan die ding te sit. En ek wil hê jy moet vanoggend baie mooi luister wat ek sê en eers daaroor gaan goed gaan dink voordat jy sommer reageer. Nou ek sê God is die bron van lewe. Alle lewe het uit God ontstaan. Elke mens op hierdie aarde kom uit God, bevat die volheid van die Godheid in hulle. Ons is so geskape. Nou daai kreatiewe krag, daai skepende krag van God wat in ons is ons verbeelding. En daarmee create ons ons reality in ons daaglikse lewe. Soos jy dink, so is jy. Wat jy dink en praat, sal jy beleef. Positief of negatief. So ons goddelike krag om te kan skep is ons verbeelding. Dit waarmee ek my gereeld besig hou. Dit wat ek oortuig is van. Dit wat ek myself in verleef in. Dit is my skepende krag en dis my verbeelding.